Goeiedag, graad 12 leerders en welkom by vandag se toerisme les. Ek is mevrou Isaacs en hierdie les word aan jou gebring deur die Noord-Kaapse Departement van Onderwys tesame met Pakama Navorsing en Ontwikkeling. So kom saam met my en laat ons gereed maak vir die eindeksamen. Vandag gaan ons spesifiek praat oor die UNESCO erfenisterreine. Hierdie is 'n hersieningsles. So jy vat wat jy met jou onderwyser gedoen het en ons koppel net dit saam. So kom saam met my. Ons wil natuurlik die volgende bereik deur hierdie les. Ons wil seker maak dat dit 'n lesverryking wees. So dit wat ons al reeds geleer het van UNESCO erfenisterreine, bou ons op om goed te kan vaar in die eksamen, om seker te maak dat enige vraag wat gevra kan word, is ons heel in staat om te beantwoord, die eksamenvraag beter te kan beantwoord en om te onderskei tussen 'n natuurlike, 'n kulturele terrein en jy kry ook 'n gemengde terrein, wat natuurlik albei is. So, onthou, ons het kulturele terreine, natuurlike terreine en ek gaan sommer hierdie teken maak vir gemengde terreine. So dit is wat ons doelwitte vir vandag natuurlik gaan wees. Dis nou kennis wat jy al reeds by nou al moet weet. So ons weet nou al wat 'n toeriste attraksie is. Ons het al geleer van toeriste attraksies in graad 10. Onthou moet dit nie verwar met wat 'n toeriste aktiwiteit is nie. 'n Toeriste attraksie is waarheen toeriste natuurlik na toe gaan, maar die aktiwiteit word gewoonlik by die attraksie gedoen. So ons gaan kyk na wat attraksies is, of jy weet wat attraksies is, wat lok toeriste natuurlik na spesifieke lande, en ons weet dit is spesifieke attraksies in daardie lande. Wat is die kriteria om 'n wêrelderfenisterrein te proklameer? Onthou, ons gaan nie net sê, die is die wêreld se beste pen, as daar nie 'n kriteria was om die wêreld se beste pen te maak nie. Dit is nou net 'n voorbeeld. So, met erfenisterreine, spesifiek UNESCO erfenisterreine, is daar 'n kriteria om te kan vasstel of die net 'n normale attraksie is, of is dit 'n UNESCO erfenisterrein. Dan, wat is mensgemaakte en natuurlike attraksies? En meeste van die tyd word mensgemaakte ook as kulturele attraksies na toe verwys. Reg. So, omdat ons nou besig is met 'n hersieningslesie, wees maar net saam met my. Ek gaan altyd woorde gebruik wat ek weet hulle as sinonieme gebruik om spesifieke dinge uit te beeld of na sekere dinge te verwys. As ek net moet teruggaan, onthou asseblief, hier is ons 2 logos vir ons UNESCO erfenisterreine en jy moet asseblief dit kan identifiseer. Reg. Die terminologie wat ons van gaan praat, of as jy die woord noem, dan gaan jy weet wat word daarby bedoel. Ons eerste een is natuurlik proklameer. So die woord proklameer beteken om iets formeel of in die openbaar te sê. Reg. 'n Kriteria is 'n spesifieke standaard of standaarde vir 'n besluit of 'n bevinding. Reg. Soos ek gesê het, dan moet iets is wat die wêreld se beste pen gemaak het. Reg. En dan het ons natuurlik ons ekostelsel. Ek dink dit is 'n nuwe woord wat ons miskien nou eers hoor. Maar as dit is, dit beteken die verhouding van plante en diere. As ons praat van die ekostelsel, dink ons altyd van die ekostelsel in 'n sirkulêre vorm, want die plante het natuurlik iets wat hulle laat groei,
Dan die iets wat hulle laat groei het natuurlik iets wat hulle eet, so laat ons maar die ietsie los, maar dit is altyd in 'n siklus. Reg. Die rol van UNESCO. So ons weet UNESCO is natuurlik 'n Engelse woord. So ons gaan ook kyk waarna dit verwys of waarvoor staan UNESCO. Dit sê hierso, die Verenigde Nasies se opvoedkundige, wetenskaplike en kulturele organisasies. So dit is in Afrikaans wat UNESCO voor staan van die Verenigde Nasies. Reg. Wat is hulle doelwit? Wat wil hulle bereik? So UNESCO se hoofdoelwit is die volgende: om tot vrede en veiligheid by te dra deur internasionale samewerking deur onderwys, wetenskap en kultuur te bevorder of te verbeter. So, die doelwit van UNESCO is om by te dra tot wat? Vrede en veiligheid, waar? Die internasionale samewerking, so alle lande of alle toeriste aantreklikhede reg oor die wêreld, deur wat? Onderwys, wetenskap en kulturele bevorder. Dit word gedoen om benadeelde lande, nou ons weet daar is voor benadeelde lande, wat natuurlik benadeel was oor hetsy 'n ekonomiese kwessie of lewensstandaarde, maar dit sê hier, dit word gedoen om benadeelde lande en onderontwikkelde lande wat nie ontwikkeld is nie, te help waarvan baie in Afrika is. Reg. So, die gaan ons natuurlik as een sien. Reg, ons koppel by mekaar die doelwit van UNESCO is om vrede en veiligheid te verbeter deur internasionale samewerking, deur die onderwys, wetenskap en kultuur te bevorder en ook benadeelde en onderontwikkelde lande in Afrika te help. So dit is UNESCO se hoofdoelwit. Dit is 'n goeie doelwit. Reg. Hier is die hooffunksies. Die hooffunksies van UNESCO om wat te doen? Om hulle doelwit te vervul. So ons het nou in 2 sinne gelees wat is hulle hoofdoelwit. Nou om by jou doelwit uit te kom, is daar natuurlik iets wat jou help. In hulle geval het hulle funksies wat help bydra tot hulle groot doelwit. Reg, om die vrede en die veiligheid tussen internasionale lande te verbeter. So hoe doen hulle dit? Die eerste ding is die verbetering van onderwys in ontwikkelende lande. So hulle wil mense natuurlik leer oor sekere toerisme of erfenisterreine, toeriste attraksies. Hulle wil natuurlik mense oplei en inlig oor UNESCO erfenisterreine. Hulle wil ook seker maak dat ons, hetsy ons nou die burgers is van die land of enige toerist, moet natuurlik weet wanneer hulle na ons land toe kom, moet hulle, of nie net ons land, die internasionaal, moet ons seker maak die sosiale aspek, ons as die mens, sien om of beskerm ons kulturele erfenis. En onthou, alles die is sodat dit daar kan wees vir die toekomstige generasie. Die beskerming van water en verwante hulpbronne. Onthou, wanneer hierdie hulpbronne nie meer daar is nie, kan ons maar ook tot sien sê vir die mens wees. So die beskerming van water en verwante hulpbronne, en ons het baie hulpbronne in Suid-Afrika of reg oor Afrika. Die monitering van wetenskaplike en tegnologiese vooruitgang. Ek dink hierdie aspek raak nou meer belangrik soos ons natuurlik vorentoe gaan, en aan die aanmoediging van globale toegang tot inligting.
Onthou, as ons praat van globale toegang of as ons sien die woord sien toegang, beteken nie net ek en jy normale mense wat toegang het tot sekere dienste of fasiliteite of produkte nie, maar dit sluit almal as 'n geheel in, gestremd of nie. Reg. So onthou nou, die hooffunksies om tot by hulle doelwit by te dra, sê hulle die verbetering van onderwys in ontwikkelende lande, die beskerming van kulturele erfenis, die beskerming van water en enige verwante hulpbronne of belangrike hulpbronne, die monitering van wetenskaplike en tegnologiese vooruitgang en die aanmoediging van globale toegang tot inligting. Die kriteria om wêrelderfenisterreine te proklameer is die volgende. Elke groep of standaarde waarvan voldoen moet word om tot 'n erfenisterrein te verklaar word, is daar 2 tipes. Dit moet in hierdie of in een van hierdie 2 groepe pas of in albei, want jy gaan sommige kry wat albei kultureel en natuurlik is. Reg. So daar's 2 tipes hoofgroepe wêrelderfenisterreine. Dit kan kultureel wees of dit kan natuurlik wees. Natuurlik beteken gewoonlik ons as die mens het dit nie fisies gemaak nie. Reg. 'n Berg het ek en jy nie gemaak nie. Woude, morasse het ek en jy nie gemaak nie. Diere het ek en jy nie gemaak nie. Reg. So erfenisterreine wat dit bevat, noem ons natuurlike erfenisterreine. Maar enige iets wat hierdie handjies van ons gemaak het, noem ons altyd kulturele terreine, as ook as ons sien mense het vooraf daar gebly, soos miskien as jy rotstekeninge sien van die San Bosmans, of enige argeologiese, paleontologiese terreine word natuurlik beskou as kultureel. Reg. So onthou nou, dit kan eerder kultureel wees of dit kan natuurlik wees. So, onthou nou net die laaste ding, kultureel beteken hierdie handjies het dit gemaak, natuurlik nie ek of jy het dit gemaak nie. Reg. Dan die kriteria as 'n geheel. So hier gaan ons nou ons checklist hê. So onthou nou heel eerstens het ons 2 hoofgroepe om te kan bepaal wat is 'n UNESCO erfenisterrein. Dit is of kultureel of natuurlik. Die kriteria sê dit verteenwoordig 'n meesterstuk van kreatiewe menslike genie. En onthou, UNESCO erfenisterreine of erfenisterreine as geheel kan nie net deur ek en jy gesê word, ek wil nou hierdie pen verklaar, soos ek sê, as 'n erfenisterrein, want dit is die beste pen ter wêreld nie. Dit moet van iets belang wees. Dit moet van kulturele belang wees. Het sy dit nou vir 'n groep mense is, of as dit vir iemand was wat natuurlik geveg het vir ons of iets van daardie soort. Dit toon belangrike uitreiling van menslike waardes met betrekking tot ontwikkeling in wat argitektuur, die hoogste gebou miskien of die hoogste brug, of miskien berge. Dan het ons natuurlik tegnologie, monumentale kunste, dorpsbeplanning of landskapontwerp. Alles dit wat ek nou genoem het, sê dit toon die belangrike uitreiling van menslike waardes met betrekking tot, het ons hierso ontwikkeling, so dit moet 'n genie of 'n meesterstuk is in die argitektuurwêreld, in die tegnologiese wêreld. Dit moet 'n meesterstuk wees as monumentale kultuur of kunste, dorpsbeplanning en landskapontwerp. Dit gee derdens getuienis van 'n kulturele tradisie of 'n beskawing wat lewendig of afgestorwe is. Nou,
Onthou julle die rotstekeninge wat ek nou net so pas van gepraat het? So dit gee vir ons natuurlik 'n getuienis. In Engels noem ons dit evidence, dat iets of iemand al daar geleef het. Reg. Dan het ons natuurlik nommer 4, dit is 'n uitsonderlike voorbeeld van 'n tipe landskap, weer eens dieselfde woord op dieselfde konnotasie, dit is 'n meesterstuk of soos ons sê, uitsonderlike voorbeeld van 'n tipe landskap, 'n gebou of tegnologie wat 'n belangrike stadium in die mens se geskiedenis natuurlik toon. As ons dink die Nelson Mandela brug of Robben Eiland. Dit is wat ons natuurlik kan onthou van iemand wat baie belangrik is of wat deel vorm van ons erfenis. Dit is 'n uitsonderlike voorbeeld van menslike attraksie met die omgewing of van 'n tradisionele nedersetting, 'n grondgebruik of seegebruik van 'n kultuur. Nommer 6, om direk of tasbaar geassosieer te wees met gebeurtenisse of lewende tradisies met idees of met oortuigings met kunswerke en literêre werke van uitstaande universele belang. Dit sê daar, die komitee beskou dit as verkieslik om hierdie kriteria in samehang met ander kriteria te gebruik. Nou in graad 12 het jou onderwysers saam met jou gewerk en gesê, die kriteria van nommer 1 tot 'n sekere punt, ek weet jy kan jy onthou nie, word geklassifiseer as natuurlik of kultureel en die ander gedeelte natuurlik of kultureel. Onthou net om daarna te gaan kyk. Nou, dan sê dit hierso, om superrelevante en natuurlike verskynsels of gebiede uit uitsonderlike natuurlike skoonheid en etniese belang te bevat. Ek dink daar gee ek sommer my antwoord nou al reeds weg. So by 'n sekere deel stop die natuurlike aspek en die kulturele aspek skop in, of die kulturele aspek begin en dan kom die natuurlike aspek in. Ek hoop jy kan dit sien. Nommer 8 sê, om uitstaande voorbeelde te wees wat belangrike fases van die aarde se geskiedenis verteenwoordig, insluitend die rekord van lewe, beduidende voortdurende geologiese prosesse in die ontwikkeling van landsvorm of beduidende gemorfologiese of fosiografiese kenmerke. Nou, dan het ons die laaste 2 kriteriums. Dit sê hierso, om uitsonderlike voorbeelde te wees wat betekenisvolle, voortlopende, ekologiese, onthou wat is 'n ekotourisme, plante, mense wat hou van die plantlewe of spesies of in die wild wil wees, en biologiese prosesse in die evolusie of in die ontwikkeling van terrestriale varswater, die kus, alles dit is natuurlik, en marine ekosisteme, die water. En gemeenskappe van plante en diere verteenwoordig. Reg. Dan die laaste enetjie verwys na die habitat van ons dier- en plantspesies. Reg. Of ons wetenskaplike konservatiwiteit. Hier het ons nou die kaart wat ons UNESCO erfenisterreine op het. Ek hoop jou onderwyser het vir jou 'n kaart gegee
of kan hierdie kaart gebruik een of ander manier, want hierdie kaart wys vir ons spesifiek waar elke UNESCO erfenisterrein val, in watter provinsie in Suid-Afrika kry ons UNESCO erfenisterreine. Reg. So ek gaan net 'n paar hierso noem, want jy het al reeds jou lys gekry van erfenisterreine wat jy moet ken, of kom ons gaan deur almal hierso, maar onthou die belangrike ding is, in meeste gevalle, as dit kom by die eksamen, haal hulle die UNESCO erfenisterreine uit en hulle sit net letters vir jou daar of nommers en jy moet weet waar die ligging van elke UNESCO erfenisterrein is. So as jy hom so het volledig, dan is dit eintlik 'n goeie manier of 'n praktiese manier vir jou om natuurlik te studeer. So ons gaan hierbo. In Limpopo het ons vir Mapungubwe, kulturele landskappe. Dan het ons hierso in Mpumalanga het ons die Barberton Makonja berge. Dan het ons in KwaZulu-Natal 2. So ons het hierso Isimangaliso Vlei Park en die Ukahlamba Drakensberg Park. Dan in die Vrystaat het ons die Vredefort Koepel. In Gauteng het ons die wieg van die mensdom. Dis nou al die Darwin-teorie mense wat dink ons as mens het natuurlik of die evolusie van mens van ape af. Kyk mooi, miskien gaan ek ook na aap verander. Dan het ons in die Noord-Kaap het ons Komani kulturele landskappe. Ons het ook die Rigtersveld kulturele en botaniese landskappe. Dan het ons in die Wes-Kaap die Kaapse blomme ryk en ons het ook vir Robben Eiland. Baie belangrik, ons moet natuurlik weet, as ons nie die woorde korrek spel nie, word daar punte afgetrek. So vergewis jouself met hoe dit gespel moet word en waar die ligging natuurlik is. Reg. Hier is 'n eksamenvraag, so kry jou pen en jou boek gereed en kom ons doen 'n moontlike vraag. Reg. Dit sê, kies 'n beskrywing vir die wêrelderfenisterrein in Kolumbie wat by die beste 'n prent in kolom A pas. Slegs wat gaan geskryf word? Jy skryf slegs die letter. En asseblief mense, as daar gevra word by 'n vraag om slegs die letter te skryf of slegs die nommer te skryf, moet jy asseblief sterk daarby hou. So hier vra hulle vir ons, langs die nommer skryf ons natuurlik die letter. So kom ons kyk wat het ons hierso in kolom A. Ons sien vir Isimangaliso Vlei Park, dan het ons die wieg van die mensdom en dan het ons die Maluti Drakensberg Park as die erfenisterreine in kolom A. Nou hier is 'n beskrywing aan die regterkant by kolom B en ons moet kyk wat pas natuurlik by wat. In die ander slide het ons natuurlik die vervolging van hierdie vraag, so kom ek lees net gou wat sê dit hier. A sê, die terrein toon die oorblyfsels van die wat? Ystertydperk wat die handel in goud. As jy met jou onderwyser gewerk het, sal jy weet as ons hy goue dier sien, 'n wild dier sien, en dan weet ons by watter UNESCO erfenisterrein pas hy. Ek wil nou niks weggee nie. En ivoor of ivory met China aandui. Hierdie gemengde wêrelderfenisterrein bevat van die grootste wat rotskunsversameling van die Khoisan mense. C. Die terrein toon 'n groot krater wat die resultaat is van die impak van 'n meteoriet, die klippe soos mense sê wat uit die lug uitval of uit space uitval, wat baie jare gelede
die aarde getref het. So onthou die meteoriet hierso. En D, die terrein is bekend vir die diversiteit van habitatte. Habitat is 'n plek waar diere natuurlik bly. En ekosisteme wat mere, duine en sandstrande insluit. E, die terrein was die tuiste van politieke gevangenisse, ek dink dit maak bietjie sin, wat vir hoogverraad aangekla is, of aangekla was. Dan, net aan die linkerkant, het ons vir Mapungubwe hierso, en ons het die Vredefort koepel. En aan die regterkant, Kolumbie, F sê, die terrein toon fossiele, wat mevrou Ples insluit. En dan, laastens G, hierdie terrein het 8 beskermende gebiede, wat 9600 spesies flora, wat is flora nou weer? Blommetjies, en fauna is die dierspesies. So 9600 spesies van of plantlewe of flora huisves insluitend die protea en natuurlik fynbos. Reg. So nou gee ek vir jou net so 5 minute en dan moet jy natuurlik met jou antwoord kom. So ons eerste prent daarso gaan natuurlik met die beskrywing in D. Die tweede prent, as jy F het, is jy korrek. Ons derde prent op hy eerste slide wat hy mee geëindig het, as jy B het, knap gedaan. Dan het ons natuurlik prent 4 en 5 op die ander slide. As jy A het, vir 1.2.4, korrek. En as jy by die laaste prent vir C het, merk jy jouself korrek. As jy alles het, knap gedaan en jy is halfpad gereed. Hier het ons nog 'n vraag hierso. So ons kan sien, vrae oor erfenisterreine word gekoppel met vraag 5 in die eksamen. So, onthou, ek het vir jou gesê, hier by hierdie slide is dit belangrik om hom te gebruik om te studeer, want nie net het jy die volledige naam van die erfenisterrein nie, maar jy kan sien in watter provinsie is dit natuurlik geleë. Reg. So hier het ons nou 'n kaart wat net die letters het. So jy moet spesifiek weet, wat is in Gauteng, wat is in Limpopo en wat sien ons hier by C in KwaZulu-Natal. So jy moet jou kaartwerk natuurlik goed ken, want as jy daai name verwyder, moet jy natuurlik kan weet watter UNESCO erfenisterrein word waar geplaas of wat is die ligging van elkeen. Nee, so hier sê dit kriterium 3. So onthou nou, die eerste paar kriteriums is kultureel en die ander is natuurlik. Reg. So, bestudeer die kaart van Suid-Afrika en beantwoord die vrae wat volg. Dit sê hierso en onthou ons 2 logos is baie belangrik. Nou en dan kan jy net die logos kry, dan moet jy kan sê wat verteenwoordig het. Onthou, hierdie 2 logos verteenwoordig die UNESCO erfenisterreine. So, kriterium 3 sê 'n unieke of ten minste 'n buitengewone bewys van 'n kulturele tradisie van 'n lewende beskawing of een wat verdwyn het. As dit verdwyn het, is daar natuurlik tekens dat iemand daar geleef het. So onthou nou, ons sien hierso vir A het ons 'n UNESCO terrein, B moet ons weet wat is daar en dan C moet ons weet wat is daar geleë. In Limpopo, Gauteng en hier in
KwaZulu-Natal. Dit sê, gee die naam van die provinsie. Baie belangrik om ook sekere werkwoorde vir my te onderstreep of vir jouself om dit makliker te maak. Want as ons na die prent kyk, dink ons net ons moet name gee van die UNESCO erfenisterreine. Maar die vra sekere en spesifieke vrae. So in hierdie geval vra hulle vir 'n wat? 'n Provinsie, die naam van die provinsie waar die wêrelderfenisgebied genommer A geleë is. Ek dink ek het dit genoem. So skryf jou antwoord neer. 5.2 Identifiseer die wêrelderfenisterrein. So nou gaan jy nie fokus op 'n provinsie nie, maar die vraag vra spesifiek 'n wêrelderfenisterrein. So identifiseer die wêrelderfenisterreine genommer A, B en C. In die vorige vraag het hulle net gesê, noem die provinsie van watter wêrelderfenisterrein? A. Reg. En dan skryf slegs die amptelike naam van die wêrelderfenisgebied langs die letter. So jy gaan miskien net A, Mapungubwe, dis 'n voorbeeld. B, Bogoberg, wat dit nie is nie. Dit is wat jy net moet doen. En dan by 5.3 bespreek een voorbeeld van hoe elk van die wêrelderfenisgebiede gemerk A, B en C. Onthou altyd om ook te kyk na jou punte toekenning en dit gaan jou lei oor hoe jou antwoord moet natuurlik gegee word. So, aan die beskrywing in kriterium 3 voldoen het om UNESCO wêrelderfenisstatus te ontvang. So ons het nou gesien, as jy 'n kriterium 3 het, verwys dit na kulturele aspekte. So jy gaan nou gaan kyk vir kulturele aspekte in die erfenisterreine A, B en C en jy moet spesifiseer hoekom dink jy val hulle onder kriterium 3. Ek hoop jy het jou antwoorde. Ek gee jou 5 minute om dit te voltooi en dan merk ons. Ek hoop jy is gereed met jou antwoorde en kom laat ons merk. So heel eerstens het hulle gevra in watter provinsie die UNESCO erfenisterrein A geleë is. As jy het Limpopo, gee jouself natuurlik 'n punt. By nommer 2 moes jy gesê dit of erfenisterrein A, B en C. Nie of nie, wat is die naam van die UNESCO erfenisterreine. Reg. So as jy vir A het, Mapungubwe, kulturele landskappe, gee jouself 'n punt. As ons sê daarso, nou is 3 maniere hoe jy dit kan skryf, reg? Maar ek sal alle graad 12's altyd aanmoedig om hierdie een te skryf, die wieg van die mensdom. Is makliker om te onthou en ons almal weet waarvan jy praat. Maar as jy die ander het, kan jy ook jouself 'n punt toeken. So as jy het die fossiele hominidterreine in Suid-Afrika of van Suid-Afrika, kan jy jouself 'n punt gee. As jy nog geskryf het die wieg van die mensdom, is dit natuurlik wel. As jy gesê die Sterkfontein grotte, kan jy ook jouself 'n punt gee. Of as jy gesê het die fossiel hominide terrein of terreine van Sterkfontein, Swartkrans, gee jouself 'n punt. So onthou, dit is nog nie 4 punte nie, die is net sinonieme wat gebruik kan word vir die wieg van die mensdom. Of althans, ek sal altyd na dit verwys as die wieg van die mensdom. Reg. Dan C het ons Okahlamba Drakensberg Park, of as jy het die Maluti Drakensberg Park, kan jy ook jouself natuurlik 'n punt toeken. Dan moes jy gesê dat hoekom hierdie spesifieke terreine by kriterium 3 pas. Hoekom is dit kulturele terreine?
So, as jy het terrein B, so dit sê die terrein verskaf bewyse oor die oorsprong en die evolusie van die mensdom oor ten minste die afgelope 3,5 miljoen jaar. En hoe weet ons mense het daar gebly, spesifiek die San Busmans, want hulle het natuurlik rotstekeninge of sal miskien grotte sien of jy sal net sien daar was lewe daar en daar is nie meer nie. Reg. Die vroegste forme van gefossileerde menslike oorblyfsels, so daar's miskien bene van mense wat daar gevind word of gevind was. So menslike oorblyfsels is duisende jare later in ondergrondse grotte ontdek. So dit beteken hulle het geraamtes van mense natuurlik ondergronds gevind en nie net rotstekeninge nie. Dan sê spesifiek die San Busman mense het vir meer as 4000 jaar in die bergagtige Okahlamba-Drakensberg area gewoon en hulle het baie uitstaande voorbeelde van rotskuns agtergelaat. So hulle tekeninge, ek hoop ek kan dit kry, het gewoonlik 'n kop en dan lyk dit armpies en mense wat so staan. Wel, dit is hoe altyd vir my lyk. Ek weet ek is nog nie 'n meesterstuk in kuns nie, maar dit is hoe dit basies lyk. Of as jy het, die rotskuns lewer bewys van die lewenswyse en oortuigings van die San mense. Reg. En dit mense gee vir ons 'n rede hoekom dit natuurlik geklassifiseer was as 'n kulturele erfenisterrein. Want daar was lewe. En dan hierson het ons oorblyfsels by A in die gebied dien as bewys van die groei en die agteruitgang van wat kultuur of beskawing wat in die Mapungubwe staat bestaan het. So dit is wat ons sien as ons kyk na die UNESCO erfenisterrein wat natuurlik genaamd A op ons kaart na verwys. Reg. Dankie mense en alle sterkte met jou voorbereiding vir die eindeksamen.